Mooi. Hoorie, maar ja, so dis nou ook een van my vrae wat ek dink jy reeds aan geraak het. Die immigrasielandskap het obviously baie verander oor die afgelope paar jaar, soos wat jy sê, voor COVID en na COVID. So ja, dit is nie meer so 'n eenvoudige proses en ek dink aan die een kant is dit goed dat dit 'n bietjie meer gereguleerd is. Dit maak dit moeilik vir sekere rolspelers, maar ek meen, as daar nie regulasie is nie, dan kan dinge nogal bietjie hand uitruk. So, Ja. Ja. Dit is ook nie tog om migrants te beskerm, jy weet, want op die einde van die dag hulle het die mense wat hulle adviseer, weet dan behoorlik en hulle het Wat hulle training doen, wat hulle kan doen en as mense soos ons, soos immigrasieprokureurs of as licensed advisors, nie hulle werk reg doen nie, dan kan die mense daarom kan gaan kla by iemand en ons moet gaan please and explain hoekom het ons nie ons werk behoorlik gedoen nie, jy weet. So ons.